Hoofnuus vanaand, geen goeie nuus oor moordstatistieke in die derde kwartaal van 2023 nie. President Cyril Ramaphosa sê hy sien daarna uit om saam met Jacob Zuma in die parlement te werk. En inwoners van Nysna in die Wes-Kaap met die hande in die hare oor die waterkrisis in die munisipaliteit. Dis tyd vir die nuus in Afrikaans goeienaand. 155 meer mense is in Suid-Afrika vermoor tussen 1 Oktober en 31 Desember 2023 as in die voorafgaande kwartaal. Luidens die jongste misdaadstatistieke is die Wes-Kaap, KwaZulu-Natal, Gauteng en die Oos-Kaap ook steeds die misdaadhoofstede van die land. Die moordsyfer in die laaste kwartaal van verlede jaar was 2,1% hoër. Die polisiekantore waar die meeste moorde aangemeld is Inanda in KwaZulu-Natal en Mfuleni, Gugulethu, Nyanga en Khayelitsha in die Wes-Kaap. Die hoofoorsake vir moord was bendegeweld, boendogeregtigheid en algemene onderonsies. Number 1 is Mfuleni with an increase of 113. Number 2 is Nyanga with an increase of 9. Number 3 is Johannesburg Central with a reduction of 113. Number 4 it's Michel's Plain with an increase of 40, and number 5 is Delft with an increase of 111. Die minister van polisie reken die aantal inhegtenisnemings is 'n ligpunt. 32,229 suspects were arrested for common assault and assault with intent to cause grievous bodily harm. 4,882 suspects were arrested for murder and attempted murder. 4,783 suspects were arrested for sexual offences, related crimes such as rape and attempted rape. Geslagsgeweld is steeds kommerwekkend hoog, met verkrachting wat toegeneem het met 1,7%. Kyle gee te kenne dat publieke vertroue in die polisie afgeneem het. Die polisie in Gauteng het 'n 13-jarige kind in hegtenis geneem, wat na bewering 'n skoolhoof by die Primrose Laerskool in Germiston in Ekurhuleni geskiet het. Die 51-jarige skoolhoof is in die hospitaal opgeneem. Die polisie ondersoek die omstandighede wat tot die skietvoorval gelei het en ook hoe die kind die vuurwapen in die hande gekry het. Die verdagte sal binnekort in die Germiston Landdroshof verskyn op aanklag van poging tot moord. 'n 43-jarige man wat daarvan beskuldig word dat hy sy 2 stiefdogters herhaaldelik verkrag het, vlugtig in die Scottsboro Landdroshof aan die KwaZulu-Natalse suidkus verskyn. Die beskuldigde het na bewering een van die slagoffers opdrag gegee om 'n aborsie te ondergaan nadat sy swanger geraak het. Die beweerde verkrachtingvoorvalle het in 2019 begin en het tot 2023 geduur. Albei die vermeende slagoffers is nou 17 jaar oud. Die staat het versoek dat die saak uitgestel word om die beskuldigde se adres te verifieer vir borgtogoorweging. Die beskuldigde is verlede week in hegtenis geneem na hy maande lank van die polisie gevlug het. In die hof het hy vir sy familie wat in die openbare galery gesit het gewaai terwyl hy na die polisieselle teruggeneem is. Hy verskyn weer op 26 Februarie in die hof. 'n burgerlike beweging in Kimberley, genaamd Women Waging War on Gender-Based Violence and Femicide en ander plaaslike vroueorganisasies, vra vir 'n onafhanklike ondersoek teen die Departement van Onderwys in die Noord-Kaap. Daar word beweer dat oortreders meisies sedert 2015 by 'n skool in Kimberley seksueel mishandel het. Die departement word ook daarvan beskuldig dat hy versuim het om teen die vermeende oortreders op te tree nadat 2 vroue onderwysamptenare seksueel mishandel is. Die beweging het kommer uitgespreek omdat sommige ouers die voorvalle aangemeld het, maar niemand vervolg is nie. Gemoedere loop hoog terwyl optoggangers buite die kantore van die Departement van Onderwys in Kimberley byeenkom om 'n memorandum van eise aan die LER vir onderwys in te dien. Hulle eis die verwydering van onderwysamptenare wat na bewering by voorvalle van seksuele geweld betrokke was. We don't know the rot in the schools. We don't know the suffering of our children in the schools. And that independent body will be able to investigate and give us findings that will guide us clearly on which actions to take going forward.
Die vermeende oortreder sluit in 'n senior amptenaar in die departement se menslike hulpbroneenheid, 'n voormalige skoolhoof en onderwysers. Volgens die organiseerders het die seksuele mishandelingsvoorvalle tussen 2015 en 2023 by die Kimberley Girls High School plaasgevind. There are 32 registered rape cases against the ex-head of Kimberley Girls High. We want our schools to be safe. We want the MEC of Education to act and do something about perpetrators that are in our schools. Die LER vir onderwys in die Noord-Kaap het 'n beroep op ouers en gemeenskapslede gedoen om bewyse van seksuele wangedrag teen onderwysamptenare te verskaf sodat regstappe gedoen kan word. What I can say to you is that where I am aware of an atrocity taking place, whether it's at a school or at a department, and the proof is there. And there is proof beyond reasonable doubt that this is what happened. Of course, there will be action taken. Die optoggangers dreig om die onderwysdepartement se kantore te sluit as daar nie aan hulle eise voldoen word nie. President Cyril Ramaphosa sê hy sien daarna uit om volgende jaar saam met oud-president Jacob Zuma in die parlement te werk. Hy het die Kaapstad se persklub toegespreek waar hy onder meer uitgevra is oor die nuut gestigte Umkhonto we Sizwe party. Volgens die president is hy gereed vir sy volgende amptetermyn na die komende verkiesing. Joernaliste en lede van die publiek het die president gepeper met vrae oor verskeie kwessies. Dit het ingesluit die regering se buitelandse beleid, sy standpunt oor 'n basiese inkomstetoelaag en wat Ramaphosa bedoel het toe hy in sy staatsrede gesê het hy soek 'n pen om die wetsontwerp op nasionale gesondheidsversekering te onderteken. As I have to do as president is to examine the bill very, very carefully and subject it to a very close analysis, including the process right up to the passing of the bill in our two houses of parliament. Ramaphosa het ook 'n antwoord reg gehad oor 'n student se klag oor die ondoeltreffendheid van die nasionale studentehulpskema NSFAS. There was a hiccup, fairly serious hiccup as you would say, when we started to outsource this whole process to 4 entities. Some of the entities really did not serve us well, and that is what has led to the challenges that we now face. 'n Lid van die publiek het verwys na vals nuus op sosiale media en die president gevra of dit waar is dat die regering Hamas geluk gewens het met sy aanval op Israel op 7 Oktober verlede jaar. I have been very clear as well in condemning the actions that were taken against Israelis on the 7th of October. We have equally also condemned what we see as disproportionate response from the government of Israel. Volgens die president sal Suid-Afrika betrokke bly by ernstige buitelandse kwessies, veral ten opsigte van menseregte skendings. Die leier van Build One South Africa, Mmusi Maimane, is optimisties dat Bosa maklik die 50,000 handtekeninge gaan kry wat nodig is om die party op die stembrief in te sluit. Maimane sê sodra president Ramaphosa die verkiesingsdatum aangekondig het, sal die party begin met sy landwye verkiesingsveldtog. Hy het ondersteuners op Kariga in die Nelson Mandela Bay Metro toegespreek en beloof dat Bosa 'n plan het om Suid-Afrika ten goeie te verander. Because the IEC is making a requisition that we need to comply with the signature threshold, which is a matter that is before the Constitutional Court, we have then requested for citizens to sign up. And it's been very positive. People are signing on, they are online, and I'm encouraging more and more citizens to do that. Oud-president Thabo Mbeki sê Israel se bombardering van Gaza gaan nie tot die uitwissing van Hamas lei nie. Mbeki het 'n geleentheid bygewoon om die begin van die akademiese jaar by UNISA in te lei. Mbeki sê Israel se militêre ingryping is nie die oplossing nie. The claim that is made that the Israeli government wants to destroy Hamas is not going to succeed. Because so long as the rights of the Palestinian people have not been recognized, so long will the Palestinians continue to struggle for their rights. And it doesn't matter how many you kill. I'm saying the violence is not going to stop any.
any problem. If the Israeli leadership think that by doing what they're doing today in Hamas against Israeli people, against Hamas and so on, if they think it's going to solve the problem, it isn't. Die voormalige Amerikaanse president Donald Trump kan later vandag hoor wat sy straf is in 'n New Yorkse bedrogsaak. Trump, sy seuns en die Trump-organisasie is reeds in 'n voorverhoor skuldig bevind aan bedrog weens die wanvoorstelling van eiendomswaardes. Die staatsaanklaers in die siviele saak vra onder meer dat die eiendomsmagnaat se sakebedrywighede in New York streng beperk word. Die regter in die saak Arthur Engerin het reeds in September in die voorverhoor bevind dat Trump hom aan bedrog skuldig gemaak het. Die regter het beveel dat die Trump-organisasie gedeeltelik ontbind word. Daar is geen tronkstraf ter sprake nie, aangesien hierdie siviele sake is. Die New Yorkse aanklaer Letitia James voer aan dat Trump en sy seuns Eric en Donald Jr. die waarde van hulle eiendomme oor 'n dekade met tot 68 miljard rand per jaar oordryf het om gunstige leenvoorwaardes te kry. Trump ontken skuld en bestempel al die sake teen hom as deel van 'n politieke heksejag. James vra dat Trump en sy organisasie beboet word met $370 miljoen, oftewel 7 miljard rand. Beneens die beperking van sy vermoë om sake te doen in die staat, wil James ook hê dat Trump toegang tot die New Yorkse eiendomsbedryf verbied word. Intussen het 'n New Yorkse regter gister Trump se aansoek verwerp dat 'n strafregtelike stilswye betalingssaak teen hom laat vaar word. Die saak hou verband met sy betaling aan die pornoaktrise Stormy Daniels vir die 2016 presidentsverkiesing om haar stilswye oor hulle verhouding te verseker. Die saak begin op 25 Maart. Ons gaan voort. Inwoners van Nysna in die Wes-Kaap het buite die plaaslike munisipaliteit betoog om onder meer te eis dat die huidige waterkrisis beëindig word. Die dorp het sedert Desember probleme met water en dienslewering. Die Wes-Kaapse regering het verlede maand 'n ingrypingsplan voorgestel vir Nysna se finansiële en diensleweringsuitdagings. Die Nysna munisipaliteit beweer beerdkrag en verouderde infrastruktuur het uiters lae reservoirvlakke tot gevolg. Die lae vlakke veroorsaak wateronderbrekings wat inwoners frustreer. Based on what do you think you deserve salary increases? Never mind the performance bonus because nobody's performing. This municipality is not even doing what they're getting paid for. We want what we are paying for. Die provinsiale regering het van dese week 'n beroep tydens die debat oor die staatsrede gedoen dat die munisipaliteit onder administrasie geplaas moet word. That place had water, but today it has no water. The people of Hornley have got no water. They haven't had water for 5 days. They haven't got sewage systems. The hospital is picking up more and more diarrhea cases. Die munisipaliteit het verlede Desember ontken hy het finansiële probleme en dat dit nie die rede vir kwessies met dienslewering is nie. Hy sê ook opgraderings en bouwerk van nuwe wateraanleg-infrastruktuur ten bedrag van minstens R51 miljoen is nie haalbaar nie weens Nysna se krimpende belastingbasis. Die Nelson Mandela Museum sê hoë vlakke van armoede, werkloosheid en korrupsie ondermyn steeds die pogings van bevrydingsstrydrosse, soos wyle oud-president Nelson Mandela wat teen die apartheidsregime geveg het. 'n Geleentheid ter viering van Mandela se vrylating uit die tronk 34 jaar gelede, asook die Nelson Mandela Museumstigting se 24ste bestaanjaar is in Alice in die Oos-Kaap gehou. Die museum sê baie mense het nog nie die vrugte van hul swaar verdiende vryheid geniet nie, aangesien ongelykheid steeds voortduur, veral in landelike gemeenskappe. Dit word toegeskryf aan 'n gebrek aan leierskap in regeringsstrukture. Those people who are living in the rural areas, where there are still no clinics, where there are still no better roads, where there are still no houses, where there are still no hospitals. Those are the fundamental benefits of our freedom.
And those are some of the things that our Mandela promised to our people. Die moontlike opveil van oud-president Mandela se persoonlike besittings, insluitend sy identiteitsdokument, het onlangs die Mandela-familie in die kolle geplaas. We're not in agreement with the sale of it. I won't go into the nitty-gritties of why, but the fact that we managed to stop it just illustrates that we're not in agreement as a family. But this is not only prevalent in our family, it's prevalent in all families. When a person dies, ubakho ukulwa ngezinto ezininzi, but you know, our family unfortunately is in the public eye, in the public domain. Anything that we do ends up in the public space. So this is what you saw playing out in the public space. However, I'm quite happy that the auction was stopped. Die viering sal voortgaan met 'n saamtrek by 'n sportterrein in Alice. En ons kyk nou na 'n opsomming van die dag se markaanwysers. Die Nieu-Seelandse manskriketspan het 'n geskiedkundige eerste toetsreeksege oor Suid-Afrika behaal. Die Swartpette het die tweede toets in Hamilton met 7 paadjies teen 'n uitgedunde Proteaspan gewen vir 'n 2-0 reeksoorwinning. Die gasheer wat 267 vir 'n sege moes aanteken, het die wenlopies laat op die 4de dag gemoker met slegs 3 paadjies plat. Die Nieu-Seelanders het die eerste toets in Mount Maunganui met 281 lopies gewen. Intussen het die Australiese vroue toetskriketspan 'n reuse voorsprong teen Suid-Afrika opgebou op die tweede dag van die eenmalige toets in Perth. 'n dubbele 100-tal deur Annabel Sutherland het die tuisvoortou gerek tot 499, toe Australië op 575 vir 9 verklaar het. Die Proteas is in hulle eerste golfbeurt vir 'n skamele 76 uitgehaal en het vandag teen uitskeidtyd 67 vir 3 op die telbord gehad. 4 van die 5 Suid-Afrikaanse swemmers wat vanoggend in aksie was by die Wêreldswemkampioenskap in Doha in Qatar, het vir vanaand se halfeindronde in hulle onderskeie items gekwalifiseer. En daarmee is dit vir eers groetnis van die span. Ons is môre aand om 6:00 terug. Totsiens. Thank you.